'N Skokkende telefoon ruk die Koster huishouding. Geheime begin uitkom en iemand se gesondheid hang in die weegskaal. Hierdie week op Binnelanders is vol drama, spanning en moeilike besluite. Ek is Joe en jy kyk TV Praatjies, jou tuiste vir die nuutste Binnelanders voorskoue. Kom ons kyk wat wag van 6 tot 10 April 2026. Maandag 6 April 2026. Alles lyk of dit weer normaal raak in die Kosterhuis. Maar net toe alles kalmeer, verander 'n ontstellende oproep alles. Elise deel 'n laaste stukkie wysheid met Joe, maar is dit goeie raad? En Tersie staan voor 'n groot besluit wat alles kan verander. Dinsdag 7 April 2026. Talia begin twyfel oor haar toekoms by Tonic. Is dit tyd vir 'n nuwe begin? Rudolf arriveer met ontstellende nuus wat almal onkant betrap. En Annetjie probeer plan maak om ondersteuning by die werk te kry vir haar en Naomi. Woensdag 8 April 2026. Talia is in die wolke van opgewondenheid toe sy hoor LJ is terug in die dorp, maar gaan dit net goeie nuus wees? Louis hou van Annetjie se jongste plan. Intussen verstaan Rudolf glad nie hoekom Nicolet en hy so huiwerig is nie. Toe maar Rudolf, ons almal wonder dit. Donderdag 9 April 2026. Bonnie se planne loop skeef en dinge raak ingewikkeld. Nicolet begin vreemde simptome ervaar, maar wat kan dit wees? Talia konfronteer LJ en Tracy raak al hoe meer bekommerd oor haar huwelik. Lyk my hierdie week is dit net vol verhoudingsprobleme. Ons hoop dit gaan beter raak. Vrydag 10 April 2026. Henry ontdek LJ se geheim en Ella is woedend. Bonnie moet 'n baie moeilike besluit neem en Nicolet probeer steeds in die geheim uitvind wat fout is met haar, maar raak die tyd besig om uit te hardloop. Dink jy LJ se geheim gaan alles opblaas? En wat is fout met Nicolet? Los jou gedagtes in die kommentaar en moenie vergeet om in te teken vir meer Binnelanders voorskoue nie. Ek sien julle in die volgende video.